Goeiedag, het is vir my lekker om weer met julle te kan mag tyd spandeer en ek wil vanoggend 'n bietjie 'n paar gedagtes met julle deel rondom verander jou denke, verander jou denke. Nou om dit te verduidelik het ek vir julle twee foto's gebring hier van twee lughawe kontroletorings. Nou 'n lughawe se kontroletoring is seker een van die belangrikste werke wat jy ooit sal kan kry as jy daar werk, want 'n kontroletoring beheer letterlik elke liewe ding wat by 'n lughawe gebeur. Elke liewe vliegtuig wat inkom om te land, elke vliegtuig wat opstyg om en weer moet uitgaan, alles word beheer deur hierdie lughawe se kontroletoring. Nou, hierdie is 'n baie verantwoordelike werk, want as iets sou fout gaan, sal dit katastrofies wees. En dis ook belangrik om te weet dat alles, letterlik alles word beheer vanaf hierdie toring. Selfs dit wat op die vloer gebeur, word beheer deur hierdie torings. So dis 'n baie geweldige belangrike werk en dis seker een van die moeilikste werke. Hoekom sê ek hierdie vir julle vandag? Die rede hoekom ek dit vir julle sê is, 'n mens se brein is jou eie kontroletoring. Jou brein beheer alles wat met jou gebeur. Dit wat jy dink, hoe jy voel oor goed, wat jy glo die waarheid is, al hierdie goeders gaan deur jou brein. Elke gedagte, daar gaan letterlik duisende gedagtes deur elke ou se gedagte elke dag. En jou brein is die kontrolesentrum van hierdie. Jou brein bepaal hoe jy gaan voel, hoe jy gaan reageer, hoe jy gaan dink oor alles wat in jou gedagtes in uitgaan. So jou brein is seker die belangrikste ding wat jy aan kan aandag gee in jou lewe. Jou brein kan jy natuurlik of positief of negatief laai. En is belangrik dat ek en jy weet, ek en jy het 'n keuse hoe ek my brein gaan laai, of positief of negatief. Wanneer ek my brein byvoorbeeld positief laai, sal dinge uit my lewe uit sigbaar wees, goed soos as ek dit negatief laai, gaan goed soos depressie, siektes, vrees, minderwaardigheid. Dis hoe my lewe gaan lyk as ek my brein negatief laai. Maar as ek my brein positief laai, gaan goed soos vreugde, oorwinning, gesondheid, vrede en selfvertroue. Dis die tipe van goed wat gaan uitkom as ek my brein positief laai. Dis daai ou gedagte wat julle al seker gehoor het van garbage in, garbage out. Dit wat ek my brein mee gaan laai, is dit wat my gedrag gaan toon of gaan uitdra op die einde van die dag, want ek leef vanaf dit wat ek werklik hier binne glo. So met ander woorde, as ek glo regtig diep hier binne, byvoorbeeld, ag ek is 'n regte loser, want ek het dit eendag gehoor en ek het dit dalk op 'n tweede keer weer gehoor en ek begin regtig glo hier diep in my hart, ek is maar 'n loser, dan gaan my gedrag naderhand wees tipies die van 'n loser. Jy gaan verkeerde goed doen, jy gaan verkeerde goed sê, jy gaan nie hoopvol wees nie, want jy hoor dan heeldag en jy glo dan dat jy 'n loser is. Maar as ek hoor jy is 'n oorwinnaar en jy is tot alles in staat, dan gaan my lewe vol selfvertroue wees en jy gaan positief reageer en jou aksies en jou dade gaan positief wees, want 'n mens leef uit dit wat jy werklik hier diep binne in jou hart glo, die waarheid is. Nou, kom ons kyk 'n bietjie in Romeine 10 vers 17. Wat sê die woord oor hierdie gedagte? Die woord sê die geloof volg uit die aanhoor van die boodskap en die aanhoor van die boodskap volg uit die prediking van die goeie nuus wat handel oor Christus. Ek dink die Engelse vertaling sê hom vir my so klein bietjie beter wanneer hy sê when faith comes by hearing and hearing by the word of God. So met ander woorde, as ek sê my gedrag word bepaal deur dit wat ek glo hierdie binne. Hoe kry ek hierdie geloof? My faith comes by hearing and not hearing anything, hearing the word of God. So met ander woorde, ek moet die woord van God inkry en dit my waarheid maak wat ek glo, want dan gaan my gedrag wees soos dit wat ek glo. So ek moet weet dat ek kan beheer wat ek dink deur die woord van God in te laai, sodat die woord van God se waarheid kan uitgeleef word uit my gedrag uit. Nou vir dit het ek 'n praktiese voorbeeld ook hierop. Ek het, soos wat julle kan sien hier, het ek 'n ballon en ek het 'n basie tandepasta. Nou, tipies soos wat die wêreld is, as hierdie jy is, die wêreld wil baie graag bepaal hoe ons moet leef en dit plaas pressure op ons. Hy wil sê jy moet so aantrek en jy moet so praat en jy moet 7 brand nuwe karre hê, jy moet so lyk en jy moet so aantrek en so plaas die wêreld heeltyd druk op ons. En die wêreld wil bepaal hoe jy moet leef, hoe jy moet dink, hoe jy moet praat, hoe jy al hierdie goedjies moet doen. En op die einde van die dag los dit ons waar as die wêreld aanhou druk op ons plaas en sê maar dis hoe jy moet leef en dis hoe jy moet wees, gaan ons op die einde van die dag leeg en uitgemergel wees. Is dit regtig hoe ons lewens wil lyk?
Want die wêreld wil bepaal hoe jy moet lyk en hoe jy moet dink en hoe jy moet praat. Maar die woord van God sê iets anders. Die woord van God sê in Romeine 12 vers 2: Moenie tuis raak met die wêreld en sy boosheid nie. Nee, laat God julle van binne nuut maak. Laat hy julle manier van dink verander sodat julle kan weet wat hy van julle verwag. Dan sal julle ook weet wat sy wil is en hoe julle in julle lewe elke dag aan hom moet oorgee. Wat 'n amazing gedagte is dit. God kom sê, hy wil nie hê die wêreld moet druk op ons plaas en die wêreld moet bepaal hoe ons moet wees nie, maar ons moet toelaat dat hy ons denke vernuwe deur die woord. Nou kom ek wys gou vir julle hoe bedoel hy daarmee. Net soos hierdie ballon nou ek nou opgeblaas het. 'n Ballon is lig. 'n Ballon is nie swaar en neerdrukkend nie. 'N Ballon is lig. So God se gedagtes, sy woord sê self, sy las is lig en sy juk is sag. So ons moet toelaat dat soos my asem hierdie ballon gevul het en dit lig maak, so moet ons toelaat dat God se woord in ons inkom en ons lig maak, ons laste lig maak, ons juk sag maak. Dis wat God begeer vir ons. Ons moet nie toelaat dat die wêreld en die wêreldse manier en die wêreldse gedagtes bepaal hoe ons gaan lyk en wees nie, want ons gaan uitgemerk, ons gaan leeg uitgedruk wees deur wat die wêreld wil hê van ons. Maar as ons toelaat dat God se woord in ons inkom, ons gedagtes vernuwe, dan gaan ons sien hoe ons lewens anders lyk. Ons gedrag gaan anders wees. Ons gaan lig van aard wees. Ons gaan goeie gedagtes, gesonde gedagtes, gedagtes van liefde en selfvertroue. Dis die tipe van gedagtes wat ons gaan hê as ons toelaat dat die woord van God inkom en ons vernuwe. So met ander woorde, ek kan kies waarna ek luister. Ek moet gaan kyk na my bronne. Wat is my bronne? Wat luister ek heeldag? Wat kyk ek na heeldag? Wat hoor ek heeldag? En is dit die wêreldse manier van dink oor goed? Die wêreldse negativiteit, die wêreldse bekommernisse, die wêreldse worries? Of gaan ek toelaat om die woord nader te trek en te sê, ek gaan op die woord staan maak. Ek gaan toelaat dat die beloftes van die woord my hoop gee. Ek gaan toelaat dat die beloftes van in die waarheid van die woord my vry maak. Want dit maak dan dat my las lig is en my sag en my juk sag. Is dit nie eintlik wonderlik dat die waarheid van die Here se woord ons gedagtes kan vernuwe nie? En ek en jy moet dit toelaat. Die Engelse vertaling van hierdie selfde skrifgedeelte sê vir my dit so mooi. In die New Living Translation sê, don't copy the behavior and customs of this world, but let God transform you into a new person by changing the way you think. Then you will learn to know God's will for you, which is good, pleasing and perfect. Hoe amazing is dit om te weet dat God se wil vir ons perfek is, lig is, positief is. Dis amazing om te dink dat die wêreld wil ons onderkry, maar God se gedagtes vernuwe ons. Dit gee ons hoop, dit gee ons 'n toekoms. En dis waaraan ons moet vashou. So, die challenge wat ek vandag eintlik by julle wil los, is die volgende. Kyk na jou bronne. Wat bepaal wat inkom in jou lewe? Is dit die waarheid van God se woord wat jou gaan vrymaak, of is dit die wêreldse manier wat op die einde van die dag tot die dood lei? Kom ek en jy trek 'n bietjie van nou af die woord van God nader. Kom saam met my en ons gryp die woord en ons trek die woord in en ons laat die waarheid van die woord ons vrymaak. Kom ons laat toe dat die waarheid van die woord ons hoop gee, 'n hoopvolle toekoms gee, ons las lig maak en ons juk sag maak. Sal julle dit saam met my doen in die volgende paar dae? Kom ek bid vir julle. Kom ons sluit die oë. Almagtige God, Hemelse Vader, wat 'n voorreg om te kan mag weet dat U woord en die waarheid van die woord ons vrymaak. Here, ons besef ons leef vanuit die waarheid wat ons glo. Help ons om nie vas te klou aan wat die wêreld wil sê ons moet glo nie, maar help ons om U woord te vat en die waarheid van die woord, die beloftes van die woord te vat en dit ons deel te maak. Help ons om daaruit te lewe en help ons om ons denke te vernuwe deur U waarheid van die woord. Dankie dat U woord ons lewe kan transformeer, ons vir ons hoop kan gee, vir ons 'n toekoms kan gee. En daarvoor sê ons U baie baie dankie in Jesus se wonderlike naam. Amen. Baie dankie. Ek hoop julle het ietsie kon leer vandag en ek wil regtig julle challenge. Gryp die woord, trek die woord in en laat toe dat die woord van die waarheid julle denke vernuwe. Sien julle weer.